Lucia? Ja, my ma. Kom gou hier so man. En nou jong, waar is hy broer van jou? Is nou al heel weekend wat hy nie hier is nie. Weet nie wat te kant is hy nie. My ma, ek het hom baie lank klas gesien, maar ek dink hy's net by Ethan. Jong, ek weet nie man, hy's nou al Vrydag hier weg. Is al Maandag al. Wil jy nie gaan kyk gou aan nie asseblief tog man? Jo, my ma, hy kan gee mens stres. Ag ek weet my kind man, jo, maar my stres is nou al sky high. Wil jy nie gou gaan kyk nie man asseblief? Okay, my ma, ek sal so maak. Dankie man, maar jy ook nog nie dreisie gaan nie, né? Okay. Jy weet jy moet nog werk toe gaan. Ja, my ma. Okay. Jaden, wanneer besluit jy om huis toe te kom? Nee man, ek is babbelaasle, sy is lastig. Jy's heel weekend weg en jy het nog nooit huis toe gekom nie. Kom. Sy, wat ons nou mekaar mooi verstaan. Jy's 'n vrou, jy moet skoon maak as so reg, hy ek is 'n man. Ek moet skoon maak, maar ek werk vir jou. Nee man, sy is onregverdig man. Ek is nie, kom aan. Nee, hulle sê ek sal dit nie doen nie. Hey man, gaan aan. Hey, heel dik. Ja! Nou, klok is aan. Ja, sê ons nou by sy nommer, hy nommer is volgestel. Dis skoon nommer die. Nee, het lyk korrek. Wat die mense aangevra het, sien jy. Maar sê net vir my man. Geen witnesses involved nie. Jy seker niemand het gesien nog. Nee, man, nie worry nie man. Daar was nie nog baie mense en is net kinders meestal. Hè. Okay. Maar is nie nog wat hy in die plaas besides hy het 'n balaklaver aangehad. Okay, so hy was protected. Nee, is 'n skoon nommer. Nee, hy. oh, ja, okay. Nee, kyk jy. Die delivery is al klaar laat my bro. Sien jy? Huh? Is al klaar laat in die ene. Die mense druk my. Het al weer vir my nog een deurgestuur nog. Hm? Ja, nee, hulle die aanvraag is nou vir 'n 20 between 20 and 30 year old. En. Nee. Ja, en is ook urgent. So jy sal moet werk maak met die volgende een, so Nee, man, gou as nee, man. moontlik my bro. Maak werk van dit so gou as moontlik. Nee man, as jy stres nie man, stuur my net daai goed te deur, dan gaan ek werk maak met hy man. Hy is nie nog stres hy vir my nie. Sê my net wanneer is die deadline en hy. Nee, so gou as moontlik. Volgende dag of twee my bro. Maar hy het die delivery ook gedoen word. Sien jy? Die nommer is korrek. Nee, okay, korrek my bro. Mevrou Jansen, Ja, Speer. ek is nou baie jammer dat ons mekaar op so 'n manier nou moet geleer ken het. Maar ongelukkig gebeur hierdie dinge in Suid-Afrika. Waar kinders elke liewe dag ontvoer word. Is nie net meisies wat ontvoer word nie. Daar seuns ook. Verstaan mevrou? My punt is die. Ek wil nou nie meer geworry maak nie, maar gewoonlik is dit die eerste 48 uur wat pertinent is vir die terugkry van die dogter. Verstaan mevrou? Ja. So ons gaan daar in die eerste 48 uur moet kry. Van wat in Suid-Afrika deesdae aangaan? Is hulle verkoop die meisies. Mevrou, u sal moet sterk wees. Ouwe my bro. Here man is geskiet my bro. 'n Man is in pyn en ek is hier by die Galaxy my bro. Here is dringend my bro. Maak vinnig, ek gaan voel wag hier so. As die ons. Ja. So bro, ja. Wat gaan aan? Waar plek gevaar aan my bro? Sassie my bro. Maar hy toe pere in huis my bro. Ek het my pik te gaan haal. Toe te laat, ek het hulle my agter in my rug my bro. Wat ek weer sien. Jesus. Word al die mense gefinish in die plek my bro. Ja. Ek moet my dode huis my bro, aan die hoekie lê huis. Wat hulle uitgooi, kry my ghetto om hulle te bel my bro. Maar gesien whisky daar my bro. Nee. Sien is gevoortsa. Maar ook Jan en Piliekie my bro. Ja my bro. Nou, ek kan nie so gelos raak nie, my bro, nooit nie. Nooit nie, is my ons finish my bro. Kyk hier my bro nee. Volgens die ding wat gebeur het nee, hier gaan aksie moet gevat word nie. Die ding kan nie so gelos word nie. Jou revenge moet gevat raak so. Die saak moet uitgesort raak. Salut. Right. Maar ongelukkig nog. Ek gaan nog nie hier wees nie. Ek moet môre op 'n besigheidstrip gaan. Ek gaan seker vir 'n maand of twee weg is. Maar dit wil nie sê die ding moet stil staan nie. Spinnekop, ek gaan die ding in jou hande los Ja, nee, salut. om vir my hy results te bring. Jy gaan my op hoogte hou wat ingaan. Volgens die ding wat nou gebeur het. En jy weet ons het nog 'n ander mission. En nog 'n order by kidnap wat ons moet complete. En nog ander goede wat jy weet mos met wat ons al gepraat het. Vat kontrole van alles. Verstaan jy? Ek wil nie nog stories hoor die ouens man. Julle weet maar wat se verwag van julle af nie. Salut. So doen wat julle moet doen. Nee. Dan sal ek en jy in kontak bly. Ja, sê salut maar dan. Okay. Shot ouens. Awe bro, jy nou correct van hy man. Hy man is zat my bro. Nee, my broer kyk hier, like, nou, ek val op my fouten. Hy man is zat in, wat maak moet teruggaan vir hom sien jy? Maar dit mos was toch hy ons kan ons so maak man. Nou, So ja. nou dan sê jy daar. Hy is luid as hy. En dan nog 'n ding wat ek wil vertel, het, jy moet watch vir hy man slaggies. Dis dan. Yo, Snipe. Yes, ouens. Hey, Alright, wat sê julle? ek is maar man. Kyk, ek bring 'n bietjie nuus man. Aha. According to die Zan en Pilletjies bou. Ons het vir Zan gekry. Sien, ons basically hulle albei gekry. Maar Zan het ons afgehaal. Sien nie, nou net Pilletjies het ons geraak, maar hy het weggekom. Kyk hier ouens, volgens die ander goede wat ek gediscuss het saam met Spinnekop, né? Nou hè. Julle weet mos nou van die business trip van my, né? Ja, nee. Maar nou, hy gaan seker binnekort nou 'n transport hier kom. Delivery van hy kidnap victim. Okay. Ek wil hê hulle moet net hy bo vir oversee vir my man. Nee, is Dat hy ding probleem, net nee. smooth loop. Dat die mense hy shipment kan vat. Okay, right. Ja, en dan die ander ding is, julle moet maar in kontak bly ook saam met Spinnekop, nee, want ek en Spinnekop is gekoppel. Okay. Sien jy, so vat instruksies van hom af. Want ek gaan vir hom sê ook wat ek wil hê, want julle moet nog voortgaan hierso, waar julle weg is. Nee, is reg man. Daar is nog 'n nee, hele is paar wat stress. nog gedoen, paar dinge wat nog gedoen raak. Verstaan julle? Nee, is geen Asseblief probleem. hou ons. Ja, nee, maar soos ons sê, hy jong, hy het nie nog waar nie, man, om daar is getel, hy het politie sien, ons gaan nou 'n draai maak daar by hom reeds. Ons reg so. Hou my op hoogte. Here. Ek vra jou nie veel nie. Maar waar is my kind? Ek weet nie eens nie. Waar slaap sy? Kry sy warm of kry sy koud nie? Here, ek is maar net 'n ma. Maar het ek verkeerd gedoen dat ek dit moet bring my kind terug, Here, asseblief, bring my kind terug. Here, asseblief. Bring my kind terug. Ek kan nie sonder haar, Here, asseblief, sê my net wat wil jy ek moet ek doen om my kind terug te kry? Hallo. Hoe lank moet ek nog vir jou wag? Kan u aankom asseblief? Irritant bro, jammer hoor suster man. Ja, bro, probleme gebeur. Julle enige nuus al gekry van haar? Nee, die speurder het gekom maar met Zwin gepraat van die saak. Sjoe. Ja, wat is die naam? Missing stick foto's opgesit van haar. Ja, ek het daai weer geplak oral. Nee, ons hoop maar vir die beste nee. Ou is dit hy kan wat jy gesmaak het op skool my bro. Ja, Kairo. Ja, my bro, ou ons kry haar nommer my bro. Nee man, my bro. Ou nee man, wat is hy kan like reg? Okay, my bro. Ou jy gaan kry die nommer my bro, wat is die? Hallo dan. Hallo. Hoe gaan het? Goed, dankie self. Oh, nee, sê ek is man. Oh, nee, sê is mooi man. Dankie. Mag ek 'n nommer kry dan? Nee, ek het 'n boyfriend. Okay, jammer vir wat ek môre sou doen. Dis fyn. Okay. En nou kom ek dan nou so kwaad bro. Ja, hy gekom hier my bro. Sit wat het sy gesê? Hy kan sê sy het 'n boyfriend. Hey, jy kan eens regkom by 'n kant bro. Hoe maak jy dan? Fuck jou. Is 'n must, daar is die kind, daar is die kind. Alweer, maak so, maak so, maak so, maak so. Maak so. Hallo. Maak gou. Oei, bro, los my op van. Kap my ding man. Jo, ou kyk wat gebeur haar my bro. Ek sien my bro. Hey, die raas het sy jou weg. Jo, kom ons gaan help. Nee, my bro sien dan hy mee sit te gaan. Jo, bra. Is dit miskien dieselfde guys wat jou suster gekidnap het? Seker my bro. Ou, kom ons gaan sê jou ma bra. Jou slaggies. Alweer. Is alles nog duidelik bro? Nee, is maar net die kind wat so vol dinge is, hier, man. Ek weet nie hoe ding die kind wie sy nie. En nou nog die way die fucking baie rok man. Ek het gesê hy gaan kom. hoor. Alweer, waaruit, Jurk? Ha? Alweer, hier is hy man, man. Kom sy. Tyd vir klomp dinge sy. Kom. Nou. Daar nog sterk. Jy nou my ma. Here, laat julle my nou skrik, wat gaan? Ons het op iets slegs afgekom. Wat? 'n Meisie was nou ontvoer. Julle Kayla. Kayla. Ja, my ma. Here jong, wat sê jy my nou te goeie speurder bel? Julle registrasienommer, julle die kar. Wat? Ja, my ma. Dit was 'n faaltest. Julle registrasienommer gesien? Ja, my ma. Okay. Speurder Bosman? Ja, is mevrou Jansen ja. My kinders hulle het nou net weer 'n kidnapping gesien. Hier onder in my straat, ja. Hoe sê julle wat se kar was dit geweest? Dit was 'n faaltest, my ma. Ja, hier in my area. Kan speurder gou kom? Okay, ja. Nee, hulle is hier by my. Ek gaan hulle jou, ja. Okay, dankie speurder. Ja. Wat sê julle my nou? Mevrou Jansen, Ja, speurder. ek is nou so jammer dat ons nou weer eens hier moet bymekaar kom. Selfde situasie. En ek het nog eens kans gekry om mevrou se saak, sy dogter se saak aandag aan te skenk. nie. Jy sê jou seun het gesien het 'n soortgelyke geval gebeur vandag. Ja, meneer. Wat het gebeur? Ek en my vriende van sy huis af geloop. Verby Kayla geloop. Toe ons vir Kayla gegroet ook. Toe ons 'n effentjie van haar afloop. Toe kom haar faaltest verby. Een nommerblad daar is vir my. Ja, meneer. Wat was dit gewees? Dat was KMX Hoe was? KMX 755 755 EC. EC. Okay. Wat het toe verder gebeur? Hy het 'n bootjie uitgeklim met 'n blou skipper en 'n blou broek. Begin Okay. trek aan Kayla. Kayla in die kar gegooi. Ja, meneer. So jy het nie die drywer gesien nie. Nee, meneer, maar miskien my vriend sal weet. Okay, en wat is jou naam? Leroy Okay, dis nou net vir die rekord, né? Leroy en jou van? Janches. Jantjies. Okay, so sê my gou wat het julle gesien? Wat het gebeur? Jy het beskrywing van hom aso? Hy is so donker van kleur, hy het baard. Sien? Okay. Hy het baard donker van kleur. Hy het 'n hoed opgehad. Ek kan nou nie presies onthou watter tipe top het hy aangehad nie. En ons was kok. Verstaan nie. So is daar nog niks anders wat jy aan kan dink nie, wat jy gesien het nie. Ah, meneer, is al wat ek nou kan onthou by die oomblik. Oké, ek sê julle wat, julle kan maar gaan. Ek sal julle weer kontak. Ek het mos nou jou nommer. En ek gaan mos nou jou ma kontak en so gaan ek jou mos nou nie hande kry. Oké, julle kan maar gaan, oké? Oké, dankie. Ek dink ek het nou genoeg by die seun en hy ander ouetjie nog gekry. Wat ek sal nou teruggaan en weer teruggaan na die drawing board toe. En kyk of die saak en mevrou se dogter se saak miskien enige verwantheid het, né? Oké? Maar mevrou moet weet dat ek alles in my vermoë sal doen. Né? Om te kyk of ek mevrou kan help in my persoonlike hoedanigheid ook. Want ek myself het dogters. En ek sit myself het in u skoene. Oké? Regs. So, al wat u moet weet is, ek voel het saam met u. Ek kan amper sê, ek gaan dieselfde ding deur wat mevrou deurgaan. Dus ek sê, ek het ook dogters. Oké? Wat gaan aan, Sienna? Ek mis my suster. Ek weet, my kind. Ek mis haar net so verskriklik baie. Die minute het nou al ure geraak en die ure dae geraak. En ek is so bekommerd oor haar. Ek wonder of sy eet, waar sy is. Maar die Here weet. Hy is nie onregverdig nie. Maar ek glo dat God haar sal stuur vir ons, dat sy enige tyd by hy deur gaan inloop. Ons moet net nie ophou bid nie. En ons moet ook nie ophou glo nie. Die Here sal haar stuur vir ons. Ja, broer, jy voel van hy nou wat hier onder gebeur het. Ons broer, kom kaksterk met nommer gele het soos, one shot soos. Ja, my broer, jy man of dala. Ja, my broer, weet maar, my hospitaal toe gestuur het soos, maar hy sat, hy kom nie meer terug, mos hy plek toe, my broer, sien jy. Kyk, is nou daai jong, pilletjies nou, moet sy is, my broer, en vir Ito Boy, is nommer in het soos, sien jy. Nou, ons is vol, we gaan nou nog maar gewerk word, my broer. Nee, salut, my broer, salut. Ja, dan. Ons lag is. Sê, hoor wat gebeur, my broer? My broer het gehoor en hy kom sterk my nommer uit soos once. Sien jy, jong Zan is weg. Is nou net pilletjies, my broer. Ek het hom geraak, maar ek was nie nog lus vir mense het sagie, man. Toe finish ons maar vir Zan, sien jy. Maar soos ek sê, as paar pere nog daar wat gaan hier loop, sien jy, maar hy is weer hy, man. Nee, as jy stres het, soos salut, my broer, nou wag vir die regte tyd. Same time, same time. Hoe ouens, ons moes vol dat die baie kom ook vandag nie. Alweer, ja, hy is 'n priority, hy, my bro, hy is nie 'n probleem nie, ons weet, hy is nie stres, hy nie. Yes, bro. Yes. Brother, wat sê jy, joh? Goed, man, en jou? Oh, lang klas gesien, joh. Ja, goud lê mos hier rond, man. Wat gaan aan, joh? Jy skaars. Skaars. Ek weet ek mos hier saam met jou gesien raak. Ja, dan as ek jou sien, dan worry ek nou, joh. What's up? Kyk hier. Julle wou mos nie hoor met die nonsens wat julle aanvang nie. En ja, ek weet nie, jong. Ek sou nie die kant gewees het nie, maar het 'n paar saakies oor my tafel geskuif, toe dink ek, wag, ek jou maar kan moet tip gee. Die mannetjies wat hy meisie gekidnap het die ander dag. Ek wil jou net kom hoor, hulle was gesien. Ja. En sy het die kar gesien. Die hele number plate net so. En wie deur wie was hulle gesien? Onder die meisie wat hulle die ander dag ontvoer het. Deur haar broer. Hey. Ja, jy gee my grys hare, jong. Jo. Jy gee my grys hare. Oh, dit klink nie goed, die brother. Jy gaan moet 'n plan maak. Jy het te veel gesien. Ek gaan jou die Ja, number kyk, plate. stuur my info, man. Ek gaan dit vir jou stuur. Want Of SMS. ek sal die manskappe moet stuur tot daar, man, because hy mannetjie moet stil gemaak raak. Jy sal moet 'n plan maak van die ding is die hulle gaan een by mekaar sit en sien en weet Maar jy sê is my my broer. eers nou, hoeveel en wat het die mannetjie als gesien? Hy het alles gesien. Doen wat jy moet doen. Ja, ek gaan. Nee? Ek gaan jou ons dadelik op by ding sit nou. En bel my as ek klaar is. Maar stuur my informasie deur, nee. Ek gaan dit doen. Van elke se adres, man. Nee. Dankie, brother, man. Jy was my broer, man. Ja, en dankie vir alles wat jy Bloed gedoen is het oor die dikker as jare, water. man. Nee. Is reg. Dis shot, man. Bloed is dikker as water. As hy dankie, man. Ons praat weer. Okay. Sure. Oh ja bro. Yo, dog. Ek gedank ek gou hier kry. Hoe gaan het nog hier nog gery? Kan nog kak praat nie, bro. Voel nog sleg. Al wat kan vassteek in my brein is. Hy spierder gepraat van na voor die uit ouers word die kinders verkoop het soos. Sjoe, bra, is nog weer 'n ander ding al. Ons moet net hoop sy kom uitsien nie. Is ja. Ja. Hy mense wat hy kan gekiep nie, but ek is geworry oor hy bou ook mee, bro. So moontlikheid wat hulle oors ook in gesien het. Waar het nie, bro? Ja, raad, soos. Yes, manne. Julle alright? Ja, lan, dis na lan. Dinge is heel right. Nie. Onthou jy daai laaste kidnap wat julle gedoen het die ander dag? Ja. Right, ek het so pas gehoor. Daar was 'n duidelike witness involved. Hoe operate julle? Nee man, daar was daar niemand. Nee, shut up man, ek praat. Die mannetjie het alles gesien. Van die kar na die number plate, kalle, tot wat julle aangehad het in klere. Die is die fucking goed vir my business nie. Hoe gaan ons nou maak lan nie? Ja, ken julle vir Jaden? Nee. Weet julle waar George Botha dryf? Ja, weet waar is hy. Right, volgens informasie 131. George Botha dryf. Dis wat Jaden is. Alright. En julle drie gaan maak Jaden moet van die map afkom, want Jaden weet te veel. Verstaan julle? Ek soek nie floppe nie. Gaan doen wat julle moet doen. Ja. Hoi poste ouens. Mevrou Jansen, wat het hier gebeur? Speler het drie ouens hier na my huis toe gekom en al drie was gewapen. En toe daai man hier na my deurhendel vat en inkom, toe het ek my vuurwapen gegryp en hom geskiet. Either hy of ek. Waar was jou vuurwapen? Dit was in my broodblik gewees, Peter, weet mos. Is dit gelicensed? Ja, my seun se lewe is in gevaar en ek moet my vuurwapen naby my hê. En het hy 'n vuurwapen gehad? Waar syne? Ja, Speler, hier is sy wapen. Sjoe. Kyk hierso. Die legs was op pad vir hom, né? Hy kan nie heel aan die so lê nie. Ja. Né? Wees jy maar net rustig daar so. Ek sal alles uitsort. Nie worry nie. Yes, julle twee. Wat die fuck gaan nie aan? Was hulle nie? Hy was net nou op my plek geskiet. Nee man. En niemand sê fuck all nie. Ons wou my daar nie. Julle wou. Julle praat van kwaad. Wie fucking kwaad is ek nou so hier so staan? Hoekom loop hy fucking jong nog rond? Ons het verlang klaar nie. Het bly so. En hoe ver is hy nou nommer? Praat man, praat! Julle fucking kyk na mekaar nou. Sê iets. Iets het voorgeval aan my. Voorgeval soos wat? Ons het gegaan na die skool daar nie, want daar nie so stuur het. Toe die antie van hy so boete geskiet daar nie. Die wie? Die antie van die huis. Wil julle vir my nou sê 'n antie het een van my manne uitgevat? Ja, Lani. Die antie haal julle af nou. Lani man, is dan nie te veel. Weet julle wat julle fucking doen daar buite? Ja man. Julle maak fucking excuses hier so net. Maar as jy excuses ons het dan nie die vent nie, Lani. Ons het een gun en ons is drie manne. Hoe maak ons? Oké. Los hy vir my. Ek gaan nie uit so. Oké? Oké, Lani. En na dit fuck all excuses hier. Ons reg so ja, is niks. Verstaan ons mekaar? Ja. Ek is fucking klaar gepraat nou. En nou Siena, Jo, my ma ek is geworry. oor wat nou? Hy mense weet waar bly ek my ma, hy mense weet waar loop ek skool, hy mense kan my kom doodmaak my ma. Maar die polisie, die speler gaan mos nou ons, jy weet mos die speler werk aan dit. My ma, die gangsters bang nie meer die polisie nie my ma. Maar my kind, maar moenie worry nie, jy weet mos ek kan jy sien met wat sit ek in my hand? Met krag. Die Here gaan ons hierdeur dra en ek glo die Here beskerm my dogter, jou suster. Ek glo sy is veilig. Die Here gaan jou ook bewaar, my kind. Moenie worry nie. Alles gaan oké wees, né? Yo bro. Yo doggy duidelijk. Ja bro, en jy? Ja doggy, gehoor van 'n nommer wat gebeur hier by my zoon. Away, ek het zoiets gehoor bro. Ja dog. Hoe vir die mense? My bro, hy man boeta kom soek ons hy tyd. Wat maak kom te kan sê is, hy man loop in my join. Hy man kyk rond, my tannie sê klap hy man op die grond. Nee, huis dan. Op die grond dat soos nie join. Jo, tannie was seker net in tyd nie. My bro. Hy sy lewe is in gevaar, brothers. Jo, my bro. Maar wat het ons mense gedoen? My bro, ons is eyewitnesses. Wat dink jy gaan weer saam ons gebeur? Oh, Here. Hoe gaan ons nou maak? My bro is moet maar binne bly safe vir dat soos. Maar hulle weet dan nou waar bly ons, dis die ding. Jo, dat soos. Anders stres hy. Jo. Hoorie, jy. En hy fucking ma van jou. Julle raak 'n probleem vir my. 'n Groot probleem. Hy ma van jou het een van my manne uitgevat. En is een te fucking veel. En ek het 'n moerse prys gee vir jou vandag nog. Maar die hoe ek nou voel, nee, die hoe ek nou voel. Regtig. Dis hoe ek nou voel. Ek maak jou sommer vrek maak myself. Asseblief, nie, hoor. Hey. Asseblief. Hou jou bek man, hou jou bek. Ja? Hou jou bek man. Wie het nou hier geklop? My man het vir my 'n voerparcel gebring. Wat is die? Ja, kaptein. Jammer om te hoor van u se dogter. My innige meegevoel. Mag die Here julle versterk. Is daar miskien enige iets wat u miskien uitgelaat het wat u my kan vertel? Ek was besig in die huis, kaptein. Toe hoor ek 'n klop aan die deur. Toe by die deur kom was daar niemand nie. Ek het net opgetel want ek het gedink is miskien iemand met 'n parcel wat nou vir my kom los. Maar toe maak ek oop, ek op deur is my dogter se kop in haar. Enige iets anders wat u my nog moet sê? Ek het vir die speurder gebel en gesê. Ja, ek het mos alles in my leer, né? Sy het alles mee gegee, ek het alles afgeskryf in my leer. Is in my leer so. Yes. Wat maak jy op my plek? Ek kom hoor vir laat my pa so laat nie gesê dit gaan koppel vir ons. Wow, ek het gesê ek gaan die fucking parcel mos uitsort man. Maar jy kom nooit na my fucking plek toe nie, nooit. Sorry. Dis nou vir kaksoep die. Jy kan mos nie op my plek gesien word nie. Hier is nie 'n plek vir jou of enigiets na my toe kom nie. Huh? Wil jy goed opfok vir my? Nee, la, nee. Maar Om hier te kom? Huh? Ek kom nou, ons kom nou in die kerk uit. Jy vrou is net vinnig Spar toe. Dis fucking lucky. Sy het jou nie gesien nie. As sy nou hier inkom, wat sê ek vir haar, wie jy? Wat kom ek hier en allerlei dinge? Maar la, nee, blou het geskroef. Jy gaan dinge opfok vir my. Maar blou het geskroef, la, en toe moet net kom, la, nee. Ek weet die blok skroei hier buite man. Maar ek verwag hy parcel laatmiddag of môreoggend vroeg. Reg? Dan gaan ek vir julle kontak. Julle kom nie tot hier nie. Okay, la. En dan gaan ons daar by die headquarters meet en dan sort ons hy wel uit. Verstaan ons mekaar? Ja, la, nee. Huh? So voor hy vrou hier intrap nou, ek dink jy moet fokol weet my plek uit. En jy kom nie weer hier na toe nie. Awe, awe, so skrik wakker man. Dis 5 o'clock nou. Laat so man. Awe, my bro, ons moet uit maar as jy sien die plek is leeg. Waar die ander pere wat ons saam geblok het? Awe, ek weet nou regtig nie man, hulle is seker lankal gemaak het. Waar gaan ons nou maar met die ander bure my bro, ons maar saamvat. Ons vat hy hoe maar join toe man. Nee, awe, ek kan laat die wys wel weg. Ons so, nee, jy vat die ander twee af. Hé, my vrou. Hi, Chris. Ja, Ja, ja. ek wonder waar is jy so lank en jy gesê jy gaan net Spar toe gou. Jy weet dan, is Sondag na kerk. Ek kies so lank Spar bly propvol elke Sondag en ek bly my verneek om te gaan. Mens moet 'n bietjie altyd later gaan. Ja, nee. Ja. Sommer nou gepraat van die dinge, sê. Vir my geld in my rekening sit vir die kinders se Kersfeesklere, man. O ja, nee, ek gaan dit sommer Asseblief. transfer. Dan kan jy mos maar sommer kleertjies en whatever Sommer speelgoede vir die kleintjies maar kry. Voor hy tyd mos nou. Wat dink jy van vandag se diens? Ja. Ja. Geseënd, nee. Ja. Nee, dit was goed. Nee, regtig waar. En ek moet sê, dis die eerste keer wat ek sien het was so propvol, né? En ek moet sê ek het lanklaas so vol gesien. Propvol. Het lyk my het mense gestaan. Nee, maar dat is goed, man, dat is Geseënde goed. diens. Ek is bly. Nee. Maar in elk geval, ek wil net gou ietsie doen. Ek is nou terug. Oké. Ek gaan sommer opskep as jy nou terugkom, hoor. Reg so, Goed, reg so, dan. reg so, my Sien jou. vrou. Kaptein. Ek hoor kaptein soek my dringend. Meneer Bosman, ek soek jou dringend. Oké. Meneer Bosman, ons was almal so oggend saam by die crime scene gewees. Haar sy het gemention dat haar seun het die number plate vir u gegee. Maar ek terwyl ek deur my docket gaan, sien ek dat u se file nog nie ingehandig is nie. Hallo kaptein, ek was mos huis toe in daardie tyd. Hallo kaptein. Ek moes dit, ek moes die, ai, ai, op my Ja, maar lesenaar wag gou. Maar u sien die ernstigheid. Jy sien dan die antie se kind se kop was huis toe gestuur in 'n sak. Ek is jammer. My werk is op die spel, want alles kom terug na my toe. Ek het so baie goed op my plek. Alles kom terug na my toe. As hulle opneem, dan moet ek antwoorde gee. Bring daai file vir my voor 3. Ek gaan kyk, ek weet nie, hy is op miskien 'n file op 'n ander plek gesit nie, maar ek gaan kyk, hy lê nog Bosman, daar. ek wil nie sulke goed te hoor nie. Bring net jou file in vir my. Oké. Ek gaan jou bel. Ek moet my nie bel nie, bring die file. Oké. Sien jou later. Hey. Mama. Waar gaan dan vir wat, mama? Waar vanaf kom jy? Ek kom van met soms af, mama. Jy weet jou lewe is in gevaar en jy kom nou eers by die huis. Vir wat, mama? Hulle jou suster se kop in 'n swart sak gebring. My wat? En dan kom in 'n sak. Ja, my mama. My kinders, jy weet nie my woord nie. My kinders. My suster, my suster. Ek weet daardeur jy gaan, my suster. Is nie lekker om 'n kind te verloor, my suster. Maar weet, ek sal altyd daar is vir jou. Onthou, God sal nooit iets op ons op pad sit wat ons nie kan hanteer nie. Maar weet dit, ek sê vandag vir jou met trane in my oë, ek sal altyd daar is vir jou. I'm just a phone call away, my sister. Nee? Wees sterk. Wees sterk, my sister. Wees sterk. Wees sterk, my sister, man. Lani. Pilletjies. Hoe lyk hulle? Beet my Lani. Beet. Wat doen jy omtrent dit, my broer? Eerste Jannetjie, Dennis, Skroefies. The fuck, my bro? Ja, gaan rooi gooi by hy mense. Lani, ek was daar by hy mense join. En skiet daar by huis. Het daarom iemand geraak? Nee. Is daar bloed wat opgetel was? Glo nie my Lani. Jesus, kyk hierso. My broer. Hoe lyk dit vir my ek moet dan self die job kom doen op die vloer? Huh, van waar betaal ek jou pilletjies? Huh? Wie hoe lyk ons hier buite? Ons lyk soos fools, ons lyk soos poppe. Die mense praat kak van ons. Ons is pappies hier. Julle het gevind wie sniper. Nee, nog nie my Lani. Hoe de hel? So die ons wil sê is 'n spook wat ons so uitvat nie. Ons weet nie wie is die mense van die man wat ons so van plak af haal nie, van plak af skiet die buite nie. Ons laities val, ons bloed rol, ons bloed loop hier buite, maar jy weet nie wie sniper nie. Melanie. Maar wat betaal ek ons pilletjies? Jy gaan werk op by nommer. Jy gaan werk op by nommer. Hoe lank werk jy nou op by nommer, my bro? Jy al soldate gerekruut? 1 2 Melanie. 1 2. Hoe de hel gaan jy hoe gaan jy oorlog beklei met twee guys? Hè? Kry jou kop in die game, bro. Kry ouens, man. Ek sal later hy goed te bring. Reg so, Lani. Nee, here pilletjies, kom aan my bro. Yo, dog. Ek weet as ek hier kry, weet ek as jy iets fout. Wat klop? Die naaier stuur my soos as 'n kop joint wat soos. Haar kop. Jo. Jy my innige meegevoel, man. My bro, ek beloof jou. As ek een van die naaiers kry, ek gaan hulle vrek maak. Dood. Jo. Ou jy nou nie bang jy word geskiet of ietsie? Fok off van dit. Fok off, vrees. Ons moet mooi dink oor die saak van onthou jou maat nou klaar haar dogter verloor. Sy kon nog jou ook verloor, my bro. Sy gaan nie. Ek gaan seker maak ek haal een en elk van hulle af. Jo, ek verstaan nie kwaad, maar wat sê die speurders en die polisie? Wat? Wat van hulle? My bro, het hulle gedink oor die way? Toe hulle my suster doodgemaak het. Hulle gaan weer vir jou familie kom. As jy my broer gaan frikkers by hy tyd. Jo, bra. Nee, maar ek is saam die way hoor. Nou, weet dok. Ja, bro. Yes, brother. Gaan dit? Right. O, Detective Bosman, you right. Ja, sê gou vir my man. Dit is 'n vinnige enetjie. Hoe ver is jy met hy parcel van my? Hy extra gun. Ja man, dringend. Ja, jy weer in blok skroei nou hier buite, jong. Ja. Okay. 2 days max. Okay. Nou sê gou vir my, waar lê die phone net? Is daar enige verdere informasie? Met hy kop storie, man. Jy weet. Waar moet jy nou nie stres nie, man? Nee, moenie stres jy nie. Ah, is alright, ek het alles onder kontrole. Hy was my net 'n voorbeeld wat gemaak het, man. Sien jy? But anyway, ek gaan wag op jou call, né? Okay. Shot, bro. So, bye. Binnekant. Kaptein. Jantjies? Hi Bosman. Goed, goed. Wat bring julle hier vandag? Bosman. Wat maak julle hier? Ons is omtrent hier, ons is hier omtrent die number plate, maar hulle stem nie ooreen nie. Maar dit is dan die number plate wat by hy laaitie gekry het hierdie. Wat bedoel kaptein nou? Die inligting wat jy vir my gegee het, nee. En dit wat Jantjies my gegee het, dit stem nie ooreen nie. Die number plate het ek by 'n ouetjie gekry. Dit is wat ek mos vir kaptein gebring het. Ja, maar iewers is daar confusion. Dis die number plate wat hy my gegee het. Is jy seker? Seker ja. Okay, Jantjies. Maak net seker vir my, man. Nee, maar die number plate wat hier is, stem nie ooreen met die number plate wat ek gekry het. Nee, maar hoe meen jy nou? Dan sal ek maar terug moet gaan na huis toe om my number plate te kry by hy van dit is wat hy my gegee het. Ek sal maar die verkeerde goede vir kaptein bring. Ken jy vir Sniper? Praat vir kaptein van Sniper, die krimineel. Ja, die krimineel. Hy is 'n krimineel, dis wat ek weet. Hy is 'n draklot, dis wat ek weet. Ons soek hom 'n paar jaar al, dis wat ek weet. Okay, Bosman, dis al wat ek wou geweet het. Dis al wat ek wou geweet het. Dis bly ek kon help. Okay, Bosman. Alright. Ons sê. Okay. Yes. Melanie. Lyk hulle. Melanie. Ja. Melanie. Right. Joker. Huh? Is dit alright vir jou my bro? Pilletjies. Hey, Melanie. my bro. Ek trust jou. Ek het jou dan in charge gesit. Jy is my fucking oë hier buite. Huh? Melanie. Hey, ons lyk fucking swak. Ons lyk fucking swak, broedies. Laat ek julle fucking nou sê. Wat betaal ek jou? Huh? Huh? Dink jy is 'n fucking circus die broedie? Nee, Huh? Melanie. Dink jy is 'n fucking circus die? Jy moet 'n joker op die vloer wees, bro. Huh? Maar julle gebruik julle fucking kop in die joker, come on man. Huh? Ek sal regmaak. Wat is julle storie? Hoe gaan julle regmaak? Huh? Hoe gaan julle fucking regmaak? Shit. As alles daarin. Kry fucking ouens sodat ons die job kan doen hier buite. Want sy fucking naam val hier so. Melanie. Ek sal Dis hy die vat laaste op my keer. hy. Jy, dis die laaste fucking keer wat ek hier kom. Wat ek julle nou sê. Julle nie 'n fucking werk kan doen nie. As ek hier uitkom en ek moet self die fucking werk kom doen, dan fucking haal ek julle albei af. Hoor julle vir my? Verstaan Melanie. Kry julle fucking kop in die game man. Reg so, Lani. Doen julle fucking werk ouens. Manne, dis hy shipment. Eerder, né? En kyk hierso. Hy gaan. Nee. Wil hom mooi na kyk. Ja. Van nou soek jy hy gaan op die straat hier. Ja, is goed hier. En die probleem is die. Jy sien Boeta se gaan is waar. Nee, hy gaan laag lê nou man, ons gaan nie nou hy ding gebruik nog nie. Want hulle weet hy gaan nou kom van my af. Nee, die gaan laag lê nou man. Ons gaan nie. Nee? Van die oom maak nog nou maar net nie. Van my kop gaan spat as hulle hy gaan nou kry. So julle maar nou. Okay. Nee, ons sal laag lê nou maar nou 'n bietjie sien jy. So Nee. nastig is met nou nie. Okay. Sê vir die baas hy was hy. Nee, as jy stres is, so is verder man. En nog 'n ding is ek soek my kat van die ander twee koppe. Ja, is Vir nou hom sê. As nou sê ja, as nou sê. Okay. As jy stres is, sap sap net. Okay. Boeta, luister. Julle is mos wys en wat julle nee. Salute bro. En kyk die ouens, as julle in is, as jy hoe uit die. Ek Salute, gee julle maar bro. nou al sien. En nog 'n ding wat ek julle wil wys is die touwtjies wat ons so aan al my pere so afhaal sien. Nou ouens is besig met 'n nommer wat hulle kinders skiep net en goed as sien. Ou Emre, my bro, jy reg vir die bou getye. Salute my bro, ek is reg vir die hoor my bro. Julle het my mos klaar voorgemaak man. Ou, because ek smaak jy moet bewerig of bangerig is as ons uitsteek by die pere en ons gaan slaan op hulle of hulle kom slaan op ons hier sien. Because soos hy is, die nommers ken bam nie bro, en as dit bam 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 lelik. Salute. Ja, my bro, soms het vir jokes nog aan is, maar kom maar my bro en results daar laat so sien jy. Volle results my Ons moet bro. omgooi, my Van bro. nommer bump op ons as hier nie results gebring word hier sien. Nou, hoi manskap. Wat Ja, sê jy ja, manskap? Sauka. Same time pilletjies. As Wat jy sê duidelik, pilletjies? dis Ja, duidelik, duidelik want man. Ek het net gesê die pere sê die boom wat hulle altyd sit my bro. Stoutjies nou weet wat gaan aan. Maar dit leuk. Was ons Brother. Yes. Yes. Het geweet ek gou 'n favorite spot kry. Weet mos hoekom is ek hier? Wat is het nou weer? My kat my bro. Wee, ja, geen geld jong. Ek het nie vergeet van jou nie my bro. Jy weet ek het 3 kinders op laerskool. Ja, maar En nie is waar private school. Nie waar nie, gaan jou uitsort. Ja nee, dink jy ek kan op water. Ek sit net bietjie met 'n ander stress man. Wat is Verstaan stress jy? is nou Of weer? help sal ek sê. Jy weet mos man. Kyk jy, hy mense het my weer gekontak man. Okay. Sien jy? Hy het nou weer request deurgekom. Sien jy? Maar nou bly jy man, soos altyd mos man, jou oë en jou ore buite oop hou vir my man. Kyk, Cover up. Ek kan jou help met enige iets, maar die ding is die geldjies moet 'n bietjie opgaan man. Ja, oké. Is my so ek 2000 of so. Nee, oké. Jy gaan het sommer daar insit vir jou. Oké. Ja, gaan ek kyk jou way manier waar jy gaan kyk vir ietsie extra vir jou. Ja nee. Nee. Jy moet nie so net kom hier raak alles swarter. Ja, sit nou net maar relax 'n bietjie man. Ons praat weer. Nee? Ja nee. Shot my bro man. Touch my net en sê my net die particulars en gaan ons voort met dit. Nee, oké. Oké. Shot Sharp. my bro. Sharp. En as jy nou so lê my kind, wat gaan aan? Een en jou van hy gemorste moet frik my maar. Waar kom dit nou vandaan? Hulle moet net dood. Maar jy weet mos nou die polisie is besig met die Polisie, saak. polisie maak te lang na my sin my maar. Ek gaan plan maak, ek gaan een en elk van hy Waar vanaf kom dit nou? Wat gaan aan met jou neef? Wat gaan aan daai kop van jou aan? Hulle moet net frik my maar. Alles is mos in God se hande. Jy weet mos alles op God se tyd. Hoekom gaan jy nou suk? Ek kan nie nog jou ook verloor nie. Ek gaan wat hulle suffer en huil om dood te gaan. Met wat? Hoe wil jy nou dit doen? Jy gaan ook nie toe tronk toe. Wat as hulle jou ook skiet of iets oorkom met jou? Wat gaan van my word? Hulle moet net frik my maar. Nog lange goed, hulle moet net dood. Ja, hulle gaan hulle dag kry. Dit weet jy mos. Moet nou nie sulke moenie domme goed te wil gaan doen nie asseblief. Dis nie wat jou suster gaan wil gehad het nie. Hoe dink jy sou sy nog gevoel het om te sien hoe gaan haar broer nou aan? Maar moet net nie iets doms doen nie. Nee. Asseblief, ek gaan nou heeltyd worry nou. Ek gaan nie eens as jy nou daar by die deur het gaan, dan moet ek nou wonder waarheen toe gaan jy? Ek kan nou regtig nog jou ook verloor nie. Luister jy wat ek sê? My kind, hoor jy? Kom hier. Hoe slag is ons het mos kak gemaak daar bo by ons. Away, ek kom sterk vir jou my bro. Away, ons sou ek wys nou reeds die man. Nee, ek vat met die man plak het soos die man het plak. As ja. Away, nee, maar al nou maar wat ek kom net gaan gee man. Hy wegkruipery en weghardkopery, hy nee. Maar away, hy nou hier is mos bang my bro. Ja, ry gesien nou op die liedjies. Away. Ay, ja, het jy wat ek so staan hoor, hy jong. Ek kry hom tannie jammer uit het. Ek dink net, dat sy weet die waar druk jy hom in nie, my bro. Yo, Snipes. Yes, manne. Wat sê? Alright. Ek kom haar aan 'n guru. Praat julle hierso, wat gaan aan? Nee, celebration tyd man. Vir wat? Een van bietjie pilletjies om manne rondgejaag. Finally. Ja, nee. En? Hoeveel geval? Een van hom nuwe mannetjies man, hy nuwe gesiggies wat saam hom loop. Die nuwe man en pilletjies homself? Hy het gehol hy nou man. Alweer? Die pilletjies bly ook wegkom Nee nee. stressie man, ons dun hom manne so uit dat hy nie meer ouens gaan het wat wil met hom span nie. So dan kry ons hom. Hoor. En wie is die nuwe geveer die? Nee, dit is om ready la nee. Yeah, you back. Kan niemand nou self praat nie? Bring jy manne hier wat ek in fucking praat van hulself nie. Wie is die? Ja, ek sal Rio Melanie. Oom wat? Oom Rio. Oom Rie. Ja, Melanie. Ken die man? Nee, die man doen hom werk. Die man het hom boots te voorgestaan vandag. Jy weet waar jy ingedruk nee. Ja, Melanie. Ek soek die kakkie. Ja, Melanie. Nee, die man het hom trappe voorgestaan vandag man. Oké, as julle so sê. Nee, hy doen hom ding. Dan wil ek julle moet werk maak van dit. Yes, manne. Jou is beerder. As jy die man, ek sien hulle het weer rook gegooi vandag, né? Ja, nee, dit een ding gemaak. Hey, die manne van jou, joh. Hey broer. Ons gaan nou weer aan man. Laat ons hier bietjie help. Ja, korrek. So is beerder. Ja, gedraai julle, nee, gedraai julle. Ja, beerder. Oké. Awai pilletjies. Ek het nou 'n phone call gekry dat daar ons is onder my bro. So ek dink ons moet op sagas op hulle. Waar is hulle? By die winkel. Ja, hy sê my nou is dit my bro, nou wat Ons ons maak maar so. saam. Awai pilletjies. Daar zijn naaiers. Dit is val aan man. Salut. Wat is die? Ons hou op pas laat nie man. Away, ja, nie lang maak nie, gaan aan maar slankies. Kanka pilletjies, want ons is saam ons. Ja. Sê op pere man, hoe by ons kom man. Ja, het sal wys geraak wie is ons. Dis reg nou. Jo. Aslani, Yes. Wat gaan aan? hier lani la man gevat nou lani. Vir wie gevat? Van Rio lani. Hoe? Op pad winkel toe lani, kan hy man geloop. Toe kom pilletjies nou braze. Skiet hy man toe hom uitgooi. Dis alweer die fucking pilletjies. Weet jy wat beteken dit nou? Hy mense gaan dit fucking trigger. Gaan hulle hy mannetjie praat nou. Nee man, ek dink jy so nie lani man. Eh man, ek sê nou vir jou. Luister wat ek jou sê. Ek sê jou nou, hulle gaan hy mannetjie laat spoeg. Nee lani, glo nie man, maar wie wat man gedruk lani. Ek is reeds gestreep lani, wag vir Pierre om te kom reeds, ons nou maar gaan haal daar so. Julle beter maak 'n plan so gou as moontlik en kry man uit daar. Maar nie om net sê waarom nie gaan toe daar gaan. Jy moenie nou wag op my nie, man, doen wat julle moet doen. Nee, gaan nou met sy se lani. Hou ons gaan kak vandag. En dan bly met die fucking pilletjies. Jy is vir lank lani. Ons nou maar gaan sy daar so. Gaan doen die ding en gaan kry klaar. Jy is reg so lani. Jesus my bro. Hou jy moet net praat, daar is al. My bro, Oukie moet praat voor hy sat gaan ons zo'n informasie kry by Oukie, my bro. Ja, die laan is 'n ander laan van my, die man is vol goede. Nee, doe. Slaan lei man, bro. Nee, my bro. Ja, hoe gemaakt nou? Hoi jongens. Ja, Joker. Ja, ek hoor nou wat maak ja, my bro. Ahoy, wat dink jy, wat moet 'n man maak soos vir 'n man soos hy wat nie wil praat nie, my bro? Nee, maar so reg aan die een kant, man. Nou hulle weet ons is ernstig, ons kom nie meer met 'n laggie. Jy weet dan net so is, my bro. Wat het ons nog om te doen hier buitekant, my bro? Ja, en dan nog 'n ding. Dis 'n ander broer van my, man. Ons tas, sien jy? Die man het gewys hy gaan ons getuigen die een. Maar hoor, hy is wys en wat druk jy hom nie? Ja, ek is nee. wys neef. Ek het die man klaar voorgemaak, bro. Maar jy weet mos hond, wat moet ons doen, man? Sien Om jy? daar is getel, hè, jongens. Ja, man, sien jy? Dis maar ons, bro. Mailani. Ja, Skille. Kom snyp. Hey. Ja, sê. Wat sê jy? Miskala Milani man. Jo, 7 jaar. 7 Is alweer uit. Ja, Milani, ben voel soos vir my is my tweede huis, hè, Milani. Nee, ek ken jou net so. En sê my, hoe is die business daar binne? Die business loop smooth, Milani, smooth. Ek het die eerste ander broodbord te kry van binne. Is iemand langs my? Stelazas Point Trelawney. Oké, is die point? Daar is hy. Oké, ons gehoor van hom ons. Wat hoor ek van die boete wat afgehaal het deur 'n antie? Ie. 'n Antie wat hy man afhaal, Milani. Kille, hy is 'n ander nommer hy my bro. Maar dit is so. Maar oké, ek het hy nommer korrek myself. Oké, Milani, oké, Milani. Maar ja. En wat hoor ek van doodse pilletjies wat door die straat so die mekaar maak? Hey. Nog altyd. 'n Groot probleem sê. Dis 'n probleem, hy lyk. Nee, moenie worry, Milani. Los dit vir ons. Hy fucking pilletjies het nou die ander dag om Rie ingevat nou. Ja, vir om Rie. Jo, en hy mense gaan om Rie laat praat. Milani, moet net die woord vir ons gee, dan doen hy dit. Nou. Nee, oké. Kyk, ek gaan julle uitsort, né? Ek gaan doen julle ding. Reg so, Milani. Right? Reg so. Kaptein. Yes, Jansies, wat bring jou hier? Yes, die kaptein. Ek was in die neighborhood, man. Toe dink ek gaan 'n bietjie indip. By kaptein. Het is goed om jou te sien, man. Wat het jy vir my aso? Ja, yes, die. Dis goed. Kaptein onthou mos, kaptein het my mos laas opdrag gegee. Hy moet vir Bosman follow. Ja. Ek het jou so gemaak, kaptein. Lyk vir my baie suspicious. Man. Ja, en dit wat kaptein, die verhoede wat kaptein het. Het lyk vir my ook so van Ja. Die adres waar ek hom na toe gevolg het is 'n hotspot adres. Want elke phone call wat ons kry is na daai adres toe. Ek bedoel, wat maak jy uit daarso? En hy was met 'n sak in daarso en hy kom hier sonder 'n sak uit. Ja, wat sê jy my nou, Jansies? En op my vrye tye, kaptein, het ek hom ook sometimes gefollow. Ja. Dan lyk dit vir my die plekke wat hy loop, man, maak nie sin nie, kaptein. Here. Dit maak nie sin nie. Ja, kaptein. Ek vermoed ook, nee. Ja. Hy kan deel wees. Ek is baie disappointed, man. Maar kaptein, soos ek sê, ek was net in die neighborhood gewees. Toe het ek maar nog net kom indip, aangesien ek nou in die buurt was. Ja, nee, baie dankie, man. Maar ek sal maar weer terug gaan. Baie dankie, Jansies. Op stasie kom en kyk. My broer. Ja, brother. Dankie dat jy gekom het, man. Nee, is alright. Jo, maar ek sê, jy raak mos jong. Wat gaan nou? Ek sien jy het kat wat ek by jou gesoek het, nee. Is vir die kat wat ek het nee, gesoek. man. Hier ernstig. Jy weet, man, kyk mos nog rond, man. Ja, maar hoor. Wat is die dringende boodskap wat jy op my foon los? Waar ek my jou kom sien? Wat gaan aan? Die ding is die ek merk onraad daar by die werk, man. Hoe so? As ek in kantoor inkom en dan as die manne wat gepraat het, sommer stil. Okay. Ek weet nie hoekom nie, maar ek vermoed hulle watch my. Verstaan jy? So nou wat ek wil nou vir jou wil sê is ons moet 'n bietjie maar laag lê man. Nee, jy kan nie uit praat nie. Dink aan dit ook. My broer, ek weet jy sal 'n ander way moet vind, joh. Ja man, ek kan nie ander nee, ek trust niemand anders nie. Ek nodig jou no, meer as ooit tevore nou. Jy was my oor, my ore, my informasie, alles gewees al die tyd my bro. Kyk, die ding raak nou baie ernstig nou van daar's moorde en goed betrokke hier so. Moenie worry oor hy goede nie man. Hy goede kontrol ek van my kant af. Ek weet nie jong, ek weet regtig nie. Ja, my bro. Imagine nou ek hulle vang my, ek gaan tronk toe en hy manne wat ek so oor 20 jare weggesit het, né? Hulle kry my binne. Ja, ek verstaan. Ja. Ek het gesê van die begin af, as die mense my gaan verbind met jou, hulle moet my nie verbind met jou nie. Away. Ons soek jou pilletjie nou lang bra, kak lang nou my bro. Ja, my bro is van die Lani se huis af wat ons die bro nou al soek my bro. Ons het al hoeveel huise al gegaan nou wat hulle uitding my bro. Ha? En ek is er hier om iemand dood te maak vandag my bro man. Kyk hier nee, ek het 'n plan man. Ons kan iemand op dood se kop druk, hoe dink jy? Hy klink soos 'n plan hy my bro. Because ons kom nou mos die manne hulle sien jy. Hulle weet ons is lank, weet lank kan ons soek hulle man sien. Dis die ding, sien nie van hulle moet nou gehoor het hulle ons soek hulle. Nou wat dink jy man, ons is lank is iemand stuur my man te plikkie. Hy is 'n goeie idee nog al. Because hulle gaan nie iemand anders suspek nie sien jy. Hulle ken maar nou ons. Hulle gaan dit nie sien aankom eintlik. Ons kan iets op hom kop druk sien jy. Ons kan 'n nommer op hom kop sit hoe lyk hulle. Dit klink soos 'n plan hy my bro. Sien jy? Klink soos 'n plan hy my bro. Moet net sê wat moet ons doen my bro. En wie moet ons inkry? Ons reg so kyk jy gaan my kop ons goed bel man. Ons reg so lank. Same time. Reg so my bro. Ouwe? Ja, in nou zijn. Oh, is hulle. Kom hier hier. Yes, is nog 'n broer. Ja, nee. Oei, DJ. Sheep het my gestuur. Oei, is voorplak, né? Ek is voorplak. Moes gehoor wat daai man gesê wat bly moet doen vir my. Ja, ek is voor my nommer. Bly nou die pilletjies vir my afhaal man. Ek gaan nga maak, ek weet nog iets voor daai man het klaar gesê, gaan nga stress maak alles. Nie stress nie dotte. Kyk hier vat jy ding hoor. Kyk hier, moenie probleme, moenie goed na my toe terugkom nie man sien. Geen probleem nie. Same time. So lyn. Ja, my bro. Miskien hy ding nat. Sas my bro, ons moet nou een kak gemaak my bro, jy gesien. Ja, en donder hardloop weg my bro. Maar alles kan maar ons tot die point uit kom het so. Ja, dat jy nou moet sterker wees. Ja, hoor. Ja, maar ja my bro, pilletjies is goed size man, maar gaan sou man. Ja, my bro, ja man, is kak bly man. Sas my bro. Sal weet size man. Wat dan? Away my bro, gou weet. Later zijn hè. Away, ja kyk. Wat sal maak? Ek maar direk. Nee. Away. Same time pilletjies. Duidelik bro. Same time. Yo. Laai dan. Zo. Oké. Kaptein, kom in. Yes, so. Ek het nog net my tee georder, as soek julle elkeen 'n koppie tee. Bosman het zich gekom vir tee nie, nee? Hoe bedoel kaptein nou? Kaptein drink altyd 'n koppie tee as kaptein hier so kom. Nie vandag nie. Ek is baie teleurgesteld in jou. Vir 20 jaar het ek jou allow in my kinders se lewe in en dit is vandag my dankie sê. Waarvan praat kaptein? Dit is my dankie sê vandag. Wat? Jy het gesê jy ken nie vir Sniper nie. Maar ons het alles onder civilians. Wat praat kaptein nou van? Sanchez. Meneer Bosman. Ons was hy dag mos hier by meneer Bosman se huis gewees. Aha. Ever since het ons meneer Bosman under surveillance gehad. Under surveillance? Meneer Bosman het die huis net nadat ons hier was verlaat. Ek het meneer Bosman self gefollow tot bo by Sniper hulle se huis. Gefollow, is jy seker was ek gewees? Meneer Bosman was in met 'n sak, uitgekom sonder 'n sak. En is nie dat ons daai adres nie ken nie, want ons word baie keer gebel vir daai huis. Kaptein, jy ken my. Dink kaptein ek sal so iets doen. Meneer Bosman. Vandag is ons hier, meneer Bosman, om meneer Bosman te arresteer. Te arresteer? So alles wat meneer Bosman praat of sê, kan teen meneer Bosman gebruik word. So ek is maar nou net hier, aangesien meneer Bosman nou die law ken, as ek hier meneer Bosman net te vra, gaan meneer Bosman dit vrywillig doen of moet ek maar nou meneer Bosman vasmaak met die boeiers? Ek sal saam met julle gaan, hè. Maar jy moet weet, ek is nie happy met die wat nou hier gebeur nie. Ons is ook nie happy, Ek is meneer glad nie happy Bosman. met Ons dit. kan maar net gaan, meneer Bosman, dankie. Oei, romslige man, kom kak swak vir wat gebeur het, saam pilletjies, my broer, en hy nommer, hy sit nie by my nie, het soos. Ja, man, was by my joint toe ek die nommer kom gaan, pilletjies was geskiet, my broer. So swak kom in hy, want ek weet hy was 'n broer van ons gewees. Hy. Ek gaan nie rus, ek weet nie van julle twee af, die ouens. Gaan hy man se bloed op gaan tel, het soos. Ek weet is julle in of is julle nie in nie, my broer. Ja, nee, ek is in, my broer. Wat sê jy, Omskar? Mas ek Hey, my broer, ek wil kak sleg, my broer, maar die nommer ook kwaad daar, my broer. Man. Sien nie? Ek stem saam die man, my broer, Ja, Joker. soos, ons moet my nommer korrek, my broer. Dis met 'n volle masilon kan maar ja by hy pere. En kyk, nog 'n ding is die, my bro. Ha, wat ek van pilletjies afgemaas, het ek 'n broer gesien, bottels op tel daar so. Maar min weet, ek het nie geweet hy man het 'n krag op hom, jy sien nie. Wat ek van 'n distance afkom, my bro, toe hoor ek daar 'n skoot af. So, het was 'n jong laaitie wat hy man geskiet. geskiet het soos, my bro. Ken hy gesig? Ja, kom swak. Kom seker onverwags gechase. Ahoy, En ek het weet hy soos. man sou gelaat los het, my bro. Ahoy, wie dan die speletjies, my bro. My strydie, na Kaan, het soos, hy sit hier by my. Maar was ons van chase laan nie, man. Ahoy, ek dink ons moet maar uitstaan toe daar by hy man, my bro, wat ons nou hy nommer kan korrek. Wat gaan aan, jong? Kak vra nie, man. Ja. Wat gaan aan nie? Pilletjies is vrek, dis wat kan. Ja, is deel van die lewe, hy baas. Deel van die lewe. Hoekom is dit dan net ons crew wat vrek? Huh? Waarom het pilletjies gebeur? Nee, Lani, soos ek vir Lani sê, ek en hy man het nog daar so, daar by dieselfde ding gestaan. En gepraat nog met mekaar, die laaste talk gegooi vir mekaar. Hoor, die man is van pos af, my broer. Huh? Hoekom is jy ook nie sat saam my man nie? Dis maar so bra, jou straight guy. Is dit die guys wat julle gekry het? Ja, dis die nuwe guys. Ek het hom laan, ek is hom sleg. Ons skil my oom. Is jy sleg genoeg op die vloer, broer? Kan jy bloed optel? Roep my nie van die John Wickie laan John nie. Wick, hoor daar. Lyk my is nog 'n joker wat ons het hierso. Ek wil sien jou werke. Kyk hierso. Ek wil hierdie ding vandag uitgesort hê. Ek wil uitvind wie is sniper en ek wil weet wie het vir pilletjies afgehaal. Ek wil soek daai info nog vandag. Die jong, hy is 'n skade weer. Niemand kan hom optel wie is hy nie. Huh? Die man kan maklik elke dag verby ons in die mall loop en ons weet eens wie is hy nie. Ek soek hy kap nog uitgesoek vandag. Ek wil nie weer na toe kom nie. Doen julle donder se werk, guys. Ja, baas, vandag nog, man. Yes. En julle gaan so julle kak uit, man. Ja, ons kry die nommer nou. Yes. Hy man weer hier voor met drie drempel kom hier nie, man. So hy kak uitgesort vandag nog. Kom boy, ja. Sorry, bro. Eentje alsjeblieft. Nou, ik ga gelijk daar zo. Mooi bro, hij is van die kant. Awe bro, bo dit pad. Waar nie pad is hy? Langs die veld. Spreek het Okay, nee, is mekaar maar weet sy seker jy nie. Same time. Ahoy, hem sleg. Hy man is daar by die winkel, my bro. Os, hy bra Jody man. Ahoy, het soos. Ons is wag al die hele dag vir hy patients gaan hom nou inchase bro. Ahoy, my bro, ons ken Maza, ons ken hom net inwag het soos. Os ja. Ahoy, Dotta. Ahoy, ouens. Wat sê? Ahoy, jy moet maar gelijk wegkom hier, nee. Die pad is nat, brother. Jy moet maar gelijk Klapper is hier soos. Maar gelijk wegkom het soos. Was bro is hy gereed? Nou, ahoy, my broek is gereed. Bullets my reg bro, is hy Ahoy. klaar one up. Ahoy, ek soos daar wat met pere onder wat gesê gaan klap my broer spang gaan nou rooi raak. Ek is nog uit, ek dink is ook het Jody hulle. Ahoy, ek sou net op pas het Goed, soos. soos duidelik het soos nee. Ahoy, bro. Ja, ouens, ek kom 'n kak ding mos nie uit te oor ouens. Dit was hy bro. Dit was vas en ook 'n joker hulle vas my bro. Ja, Jesus bro. Was dit van 'n laitie gewees hier? As my guy. Was dit van 'n laitie as 'n man sat my bro. Oh ja. Hoe die kom is oorlog my bro. Sien jy moet reg kry. Ons gaan vloer toe. Jesus, en wie is die fucking uitwys? Jy ken hom. Ou oukie wys man, julle ken oukie seker man. Nee. Sien ouwe. Here bro, here is 'n kakboom mos die man, here. Hoekom sal doods nou die kak so hulle plan lankal? Lankal mos gou. Ouwe bossa. Kom gou hier so man. Ouwe, wie is die man? Hier die Peter van Praat ouens. Hoe is die bro van praat? Ouwe. Ja, was getuie. Same time bro van my. Dankie nee, as soos hy ons gedaal dit man. Sien maar so naam hy kan blok by die ouens man. Nee. Ja, sien ouens. Ja, is reg, hoe sê jy, man 'n bottel kry, wat net kry vir die ouens? Drink man. Ons die vir hy kaart bro. Dankie Hy sê. tap man, hy ding tap som om nie stress is nie, tap hom af. Ek het 'n bottel vir die ouens daar man. Dat ek ons kom weer kry na blok. Ja, weer ouens. Rogie. Ja, soos. Sy is eentjies al goed daar so maak klaar. Sien. Weer ouens. Ons sou spoil man. Salute guys. Away same time. Vir daar. Kom stuur, kom stuur. Ja bro. Same time. Bos, en er is mos hier agter nee bro. Away my bro, confound hulle is hier met draai my Bos, bro. ons gaan ons sak op by na hier. Salute my bro. Ons vaar hy ding omskar. Ja, kom. Jou vuil hond. Kom, jou vuil hond. Wat is die met jou? Kom. Jy is môre vuil hond. Kom nou uit. Milani, Ja, Kille. Ja, Lani van. Sê. Yes, is Milani. Slegte nuus kom weer Milani, ja, dit is. Hoe bedoel jy slegte nuus? Eerder gaan julle ons kom by. Maar Milani, hy fucking oudjies Milani, intrigue se manne, daai checkling, daai oudjie gevat Milani. En sou die sok sat Ek dink julle kom hom te fucking pyn net. Ja, ouens. Jesus Milani. Julle lyk 'n man dat stres jong. Was lelik geweest Milani. Ander fucking stres nou weer vir my. Het julle gehoor? Bosman is ingevat. Hy Gehoor Milani, gehoor Milani. So nou, hy gaan nog seker gevra raak om te praat nou. Milani soek mos nie dit, ek weet dit Milani. Ek soek fokkolie van dit nie. Dan is ek fucked up. Jesus Milani. Maar kyk hier, los dit maar so lank vir nou. Ek het 'n plan. Ek gaan julle maar uitsort vir nou, né? Ja, Milani. Maar julle sien mos nou, as nou weer werk wat wag nou weer. Miskien maar man, Jody se sê van VMG Milani man. Ja, sal hy uitsort nou. Dit sê maar chim. Okay. Dankie Milani. Nou, sê dankie Milani. Alright. Ja Milani. Milani. Dankie man. Dat ek maar oor die stres kom van my nou. En Jody se bloed nou opgetel word. Wees maar kom maar Milani. Maak werk. Ja Milani. Same time. Same time Milani. Same time. Hey, praat sy. Wie sniper sy? Huh? Wil jy nie praat nie? Huh? Huh? Praat sy. Ek gaan praat. Ek gaan praat. Hoe praat sy? Sniper se regte naam is Brighton Al wat ek weet hy bly in Potstraat nommer 17. En ek dink is genoeg hy vir julle. Hey. Hoi, sleg. Ja, vir jare het ons gesukkel om hy se naam te kry, my bro, maar finally het ons hy se naam gekry, my bro. Sien nie? As ja, my broers, vir jare wat hy perd nou ons ouens so geslaan het, maar ons gaan sak op hom, sien nie? Hulle gaan nie weet ons gaan gaan opkom, opkom, my bro. man. Hy gaan betaal vandag vir al die kak wat hy aangevang het met ons guys. As about time wat hy val. Hoi, het soos die weer dan, my bro, ons gaan kak maak. Kom nie laat doen. Wes, hoe lyk hulle? Ja, Lani. Wat gedaan? Lani. Lani. Sap Lani. Goeie nuus Lani man. Goeie nuus. Wat se nuus? Ek het finally hy se naam gekry. Wat wie se naam? Sniper man. Sniper. Ja, Wat sy naam? Lani. Brighton Lani man. Brighton. En ek bly in 17 Port Street. 17 Port Street. Wie julle waar dit? Waar is dit? Ja, Lani. So wat gaan julle doen guys? Ons gaan saga. Kyk hierso, ek soek niks mistakes vandag nie. Reg so, Hy jong Lani. val vandag. Salute. Nee. Salute. Salute. Same time Lani. Smaadza. Dit mos. Jaden, Ja, my ma. kom gou hier so my kind. Ja, my ma. Wil nie gou vir my farmasie toe gaan nie asseblief man? Ek farmasie. Vergeet maar waar het ek oorgekom laaste. Jy gaan net vir my gaan pynpille kry man, is net af van die pad mos. Nooit nie, my ma. Waar gaan ek hier af? Ek vrees vir die goede waar jy aan gaan. My kind, ek het 'n kopseer wat skrik vir niks nie. Is net vinnig 5 minutes down the road en dan kom jy terug. My ma, net ook kry een van die gangsters my via by 'n winkel. Hulle gaan nie man, sit 'n caps op of brille of 'n ding man. Jy moet asseblief tog my kind man, ek vra jou mooi asseblief man. Gee maar die kaart. Kom hier so. Ai, tog. Wat moet ek koop? Pynpille, vra net oor die counter. Maar sterkes. Sterkes. Ja. Hy dink is wel laaste. Ja, jy weet ook mos wat is so dankie my kind asseblief net dit hoor. Moet nou nie lank draai nie, net die Ja, my ma. pille. Ai my kind. Ai. Hey auntie, waar is jong sniper? Ja man, wie sniper, jy bly nie sniper nie. Jy moet nog kom kak praat met Julle ons. kan man. maar sien dat die Waar is een kom daai en jong kan sniper? al goed in hier. Moet nog kom baie kak praat met Ek ons. sê jou dat jy bly nie sniper nie. Oh ja, tjoes, gaan trek Ek het voor dan daar, nou waar sniper. Ek sê jou dat jy bly nie sniper Oh, nie. oh, Wie vlieg man. sniper? Hy was vir ons gesê, hy nee maak hier vas. Ek sê ons is nou hy per daar binne sy auntie gaan sien wat maak ons mee. Bly nie Oh, hy sniper maak nie. lank tjoes. Bly regtig nie sniper. Is hy jong daar binne? Awe, ek moet sien nie bro. Die auntie is gelukkig hy per te sien nie. Hou gooi ons uit dat tjoes man. Nou, spoor guy jong sniper. Yes, manskap. Right. Okay, yes, relax. Ek gaan nou al verduidelik, moenie worry nie. Moenie stress nie. Okay, right. Manskap, ek gaan gou die ding uit sort, né? Hou pas hierso. Wie is die mense? Wie is die mense, wat? Moenie worry nie, man. Moenie op stress nou. Kom, ons gaan nou praat. Okay? O, hier. En nou? Ja, Melanie, ons het 'n kakding oorgekom, Melanie. Wat 'n kakding? Ja, maar sniper se ouens het op ons geklap, Melanie. Here, julle is nog steeds aan die slaap. Ons was op pad toe daar by man se joint, Melanie. Loop julle toe hy buite. Geloop en praat Lani man, toe skiet hulle op ons. Geloop en praat so julle oë is toe. Julle is aan die slaap. Hoe bedoel jy te verwag hier? Hè? Kyk hier is 'n straat hier. Jy moet enige ding verwag hier buite. Hè? Die jongens amper vrek geskiet. Hè? Pilletjies was so gevang, nou is dit hy. Wanneer gaan julle wakker skrik, guys? Ja? Hè? Kyk, ons lyk soos poppe hier buite. Ek bly julle dieselfde ding oor en oor sê. Hè? Ons guys val soos vliee rondom julle en julle is nog steeds aan die slaap. Julle twee, so die ding uit. Jy blok hierso. Julle twee. Ek soek hy ding uitgesort vandag of otherwise aandeal ek met julle twee. Salute Lani. Dis maar. Joker, jy kan bly hierso. Bro man. Kyk hierso. My broer. Pilletjies is weg. Ek het jou mos in charge gesit. Ja, Melanie, ek het jou expecting, Melanie. Dis die ding, julle expect niks nie. My broer, as die straat hier. Ja. Die ouens staan op elke hoek en draai. Hulle wil ons uitvat en julle is aan die slaap. My broer, kyk hierso. Nee, Maak oop julle oë man. Is dit dat verwag jy regtig, Melanie? Laat ons die ding uitsort, Joker. Reg so, Melanie. Ek is nog nie klaar met Melanie. Ja, Wat hulle nee, gedoen man. het nou aan my, Melanie. Ja, is cool. Joker! Lani! Kom kyk gou hier, Joker! Ja, Lani. Kyk gou kom bly weer onder so hier, my broer. Okay, Lani. Ahoy, die zijn wat as 'n pos nee. Sniper. Ahoy, nou kyk as ons hier ingaan maat se choose. Daar gaan klompere hier is, jy moet poste is. En wat so jy skiet my bro? Want ons het nie baie bullets gebring hier choose. Salut. Ahoy, sien nee. Moet saggies oorklim maar choose. Zo. Ze kakboy. Dat mijn scherm slecht gedaan heeft. Hulle maaste by de laan is join. En kabal en train nog die anti-boep daai. Wat dink jy van daai nommer? My bro, oudjies het vuil plak, my bro. It's about time dat ons aan daai eers moet vastrek nou, my bro. Hoor jy man? En dan moet ons slat bo op hulle. Sien jy, Tjoes? Hy, Delane moes in die eerste plekje hy man getras dit die. Man, maar nie nog hy ding, ek het in die eerste plekje van hy ding gehou nie. Om op die vloer te sit. Om op die vloer te sit, my bro. En oudjie is so klein. Hallo? Baby? Kyk, hè, gaan 'n bietjie later toe kom, nee. Moet jy nie worry wat doen ek, man. Ja, en kan iemand om my kinderen naar laat by die Kersman. Ja, ek is lief vir jou, nee. Oké, ja, bye. Je sniper! Is die polisie, dankie toch, vader. Staan terug, mevrou. Sniper. Wat gaan nou aan? Staan terug. Staan terug. Je bent verkeerde man. Staan terug. Staan terug. Sniper. Ah. Vandag. Arresteer en jump. Alles wat jy sê en doen, kan teen jou gebruik word. Is geregtig om 'n lawyer te kry. Maar vandag arresteer ek jou. Vir drugs, kindermishandeling, alles wat jy gedoen het. Vandag arresteer ons jou. Drugsmokkeling. Kom sniper. Verkeerde man wat julle het.